Goeiedag, liewe broer en suster, en welkom by vanoggend se Huisfiks. Ons is nou behoorlik in die hartjie van die winter. En hier op die Hoëveld is daar baie duidelike tekens van winter, veral as 'n mens so 'n bietjie uit die dorp uit ry en jy sien net hoe die veld lyk, al die weiding wat so droog is. Selfs hier binne in die dorp in ons eie erwe kan 'n mens mooi tekens van die winter sien. As jy omtrent so 'n maand terug na die bome gekyk het, was meeste van hulle nog vol blare, maar nou is feitelik al die blare afgegooi en die bome is leeg. As jy so na daai boom kyk en jy kyk eintlik net na dit wat bo die grond is, dan lyk dit vir ons soos bome wat dood is. Dit lyk presies dieselfde soos 'n boom wat nie meer lewe in hom het nie, wat heeltemal dood is en nooit weer gaan groei nie. Maar binne in die boom, onder die bas, in die wortels wat onder in die grond is, is daar nog lewe en is daai boom nog steeds besig met sy prosesse, sy voorbereiding vir die nuwe seisoen van groei wat voorlê in die lente seisoen wat op pad is. Nou, ek het so 'n bietjie deur die strate gestap en na die bome gekyk, en terwyl ek so na die bome gekyk het, het die beeld van Psalm 1 by my opgekom. Psalm 1 is 'n baie bekende psalm wat vir ons vertel hoe gelowiges soos 'n boom is wat geplant is by waterstrome. En ons kry altyd hierdie beeld, hierdie pragtige beeld van hierdie natuurtoneel en hierdie boom wat langs 'n mooi rivier staan en daar's groen gras rondom dit. En hierdie boom is vol blare en vol vrugte en floreer daar waar hy geplant is. As ons na hierdie psalm luister. Maar een sinnetjie het my diep getref. Dit is die gedeelte wat sê dat hierdie boom vrugte dra op die regte tyd. Wat dadelik vir ons sê dat daar selfs vir daai boom seisoene is en 'n natuurlike ritme is, dat hierdie boom nie altyd vol vrugte is nie, maar op die regte tyd sy vrugte dra. En dit is ook waar vir ons geloofslewe. Ons kom partykeer in tye van ons lewe waar ons regtig miskien dalk droë seisoene beleef in ons geloof, waar ons bly bid vir 'n uitkoms oor 'n saak of wonder, het die Here van ons vergeet waar ons nou is? Maar dan sê die Psalm, hierdie boom se wortels is geplant in waters wat lewe bring. Die vraag wat ons dan eerder moet vra in hierdie droë seisoene van ons lewe is nie, het die Here van ons vergeet nie, maar eerder, waar is my wortels geplant? En dis die waarheid wat ek vanoggend met jou wil deel. Ons al sien ons partykeer nie die vrugte in ons lewe nie, al bly ons bid vir uitkomste, al hoop ons op die Here en ons voel hy het ons vergeet, moet ons eerder vra, waar is ons wortels geplant? En ons wortels bly geplant in Christus, die lewende water, wat op sy tyd besig is om te werk, wat steeds voed aan hierdie wortels, al lyk die boom vir ons dood, en wat op die regte tyd weer vir ons die vrugte sal wys wat ons in ons lewe graag wil sien. Mag ons dit onthou in hierdie tye, soos wat ons nou in die winterseisoen ook die droogheid sien van die natuur, wat als deel is van God se ritme, om vir ons te wys dat hy werklik besig is om te werk ook aan die wortels, al sien ons dit nie altyd raak nie. Mooi dag vir jou.